Hi, Batman. What are you doing here today? There's no one here. But didn't you hear? The church is closed for the coronavirus. We're not allowed to come to church on Sundays now. But why is it empty? I have to come to church for my inner strength. Yes, but did you know your inner strength doesn't come from this building? It comes from God, with the Holy Spirit that's working in you, not in this building. So you can still get your inner strength through the Word of God. Hallo julle ouens, wat Hallo, maak julle hallo. Hierso? Batman het kerk toe gekom want hy het sy inner krag nodig, anders kan hy nie skelms gaan veg nie. Maar nou is hier niemand meer gevolg van die coronavirus. Gelukkig het jy vir hom die regte ding vertel dat hierdie gebou gee nie vir ons ons innerlike krag nie, maar die Here gee dit vir ons. Hallo, Batman. Hello. Hallo, Jock. Hallo. Hallo, maats. Dis so lekker met julle te praat. Ek moet sê ek is ook hartseer. Ek mis hierdie gebou en ek mis elkeen van julle se gesiggies en julle drukkies, maar ek wil vir julle sê hierdie is 'n tyd waar ons kan geestelik groei. Nie noodwendig in hierdie gebou nie, want ons mag nie meer almal hier kom nie. Ons weet wat het meneer Ramaphosa gesê. Maar ook moet ons onthou dat hierdie geleentheid is vir ons om by ons gesinne bymekaar te kom. En daarom wil ek vir jou vra, vra vir mamma of pappa of hulle al klaar op die WhatsApp groepe van die kerk is, want daar gaan ons al die inligting vir julle deurgee. En dan het ons 'n groot verrassing vir julle kinders. Op ons webblad gaan ons Bybelstudies hê vir elke dag. Julle gaan Bybelstudies kan aflaai wat julle saam met mamma en pappa kan doen, en saam met die Bybelstudies is daar ook aktiwiteite, eksperimente en ons heerlike dinge wat julle saam met mamma en pappa kan doen. En daar is ook challenges wat ons vir julle gaan uitdaag om te doen. Maar Dominee Lizet, wat gaan ons dan op Sondag doen as ons wil kerk toe kom? Gelukkig het ons 'n plan gemaak. Sondagoggend gaan die diens nog steeds aan. We still going to have a service on Sunday morning. En dit is 'n diens wat jy kan aflaai van die internet af. Die besonderhede is op die WhatsApp groep en ook so op die webblad. So ek wil vir jou vra, asseblief laai dit af en dan saam as gesinne gaan kyk dit sommer saam. Gaan julle dit kyk? Ons gaan, ja, nou gaan ek lekker breakfast en popcorn en alles daar voor die TV terwyl ons kyk. Nee, ons kan nie dit doen nie. Ek wil vir julle vra, maats, al is ons by die huis, kom ons hou 'n heilige atmosfeer as ons na die diens kyk. Moet nou nie vir jou 'n klomp popcorn en sweeties en koeldrank gaan kry en dan voor die TV gaan sit en dan terwyl jy die diens kyk en hoor almal hoe knetter en kners jou tande nie. Nee, moet ook nie dink jy gaan breakfast in bed saam met die diens hê nie. Asseblief, ek wil vra, kom ons as gesinne maak dat dit 'n heilige oomblik is, nog steeds, dat ons respek ook vir die Here kan wys. En dan wil ek vra ook dat die ouers ook voor die tyd 'n gebed sal doen voordat die diens begin of voordat julle die diens kyk, en dat julle na die tyd as gesin ook sal saam praat oor wat in die diens gebeur het en gesê is, dit wat julle getref het. En wat van Sondagskool? Nou Sondagskool, moet ek vir julle sê, gaan sommer elke dag kan aangaan. Julle weet julle is mos by die huis nou. So ons gee vir julle genoeg goedjies om julle deur die dag besig te hou. Ek wil vra dat julle ook dan spesifiek na die Bybelstudies gaan kyk om saam met julle ouers te doen, maar dat julle ook elke dag die aktiwiteite sal kyk. Ons gaan ook vir elkeen van die ouers 'n WhatsApp stuur met die Bybelse tema en teks op wat hulle herinner ook aan die Bybelstudie. Geliefdes, ek wil vir julle sê dat ons hierdie geleentheid moet gebruik om geestelik te groei. Ons sit in ons huise en dis 'n tyd wat ons as gesinne nader aan mekaar kan kom. Kom ons vra vir die Here ook om so met ons te werk, by ons te wees. Kom ons lees saam Bybel, bid vir mekaar, bid ook vir ons bure, ons familie, ons vriende, wat ons nie altyd by noodwendig gaan uitkom nie. Ek wil ook vra, kinders, asseblief, kom ons kyk dat ons gesond bly. Was jou hande elke dag. En was dit gereeld, en as jy nou op 'n plek is wat jy nie kan hande was nie, onthou, gebruik so 'n bietjie van hierdie handreinigers en maak jou hande daarmee skoon. Kom ons kyk dat ons ons gesond hou ook van hierdie virus en dat ons ook sorg dat niemand anders te aansteek nie. Ons as gemeente is daar om u te bedien, ook ons leraars. Kom ons wees daar en wees daar vir mekaar ook in hierdie moeilike tyd. Ek wil vra dat ons nou ook sal saam bid vir ons gemeente vir hierdie tyd. Here, baie dankie dat ons vir u kan sê in hierdie tyd, Here, is ons afhanklik van u. Ons wil vra, Here, dat u vir ons vrede sal gee, Here. En dat ons nie sal vaskyk in in al die dinge wat mense vir ons sê wat ons bekommerdheid maak, Here, maar dat ons die erns sal verstaan van hierdie virus, maar dat ons ook die geleentheid sal sien, Here, wat U vir ons gee, dat ons tyd met ons kinders en ons geliefdes kan spandeer, saam kan bid, saam kan Bybel lees en nader aan U mag kom, Here. Lei elkeen van ons deur die Gees dat ons ons innerlike krag, Here, in hierdie tyd van U sal ontvang. Ons bid dit alles in die naam van Jesus alleen. Amen.